23 Januarie. Die Heilige Gees is ons leidsman. Hy lei ons in die hele waarheid. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Johannes 16 vers 13. Elke dienskneg van God moet deur die Heilige Gees gelei word. Dit behoort nie aan 'n man toe om te loop en sy voetstappe te rig nie. Ons pad, hoe ongelyk dit ook al mag wees, word deur die Here vir ons bepaal en daarop moet ons wandel. Christus het voorsiening gemaak dat sy gemeente 'n veranderde liggaam moet wees, verlig met die hemelse lig en in besit van die heerlikheid van Immanuel. Dit is sy doel dat elke Christen met 'n geestelike atmosfeer van lig en vrede omring sal wees. Daar is geen perke aan die bruikbaarheid van hom wat sy eie belange vergeet en toelaat dat die Heilige Gees op sy hart werk, wat sy lewe geheel en al aan God wy nie. Die belofte van die Gees geld vir ons vandag net so gewis soos vir die eerste disippels. Net soos hy die mense wat op die Pinksterdag die verlossingswoord gehoor het, met krag van omhoog beklee het, sal God manne en vroue vandag ook beklee. Juis in hierdie uur is sy Gees en sy genade beskikbaar vir almal wat hulle nodig het en wat hom aan sy woord sal hou. Leer u kinders dat dit elke dag hulle voorreg is om die doop van die Heilige Gees te ontvang. Diegene wat onder die invloed van God se Gees verkeer, sal nie dweep nie. Hulle sal kalm en standvastig wees, sonder oordrewe gedagtes, woorde of dade. Te midde van die verwarring van misleidende leerstellings sal die Gees van God 'n leidsman en 'n skild wees vir diegene wat die bewyse van die waarheid nie weerstaan het nie, en wat alle ander stemme stilgemaak het, behalwe die een wat van hom kom wat waarheid is. Van diegene wat deur die waarheid geheilig is, moet 'n heilige invloed na die wêreld uitgaan. Die Heilige Gees moet in mense harte werk en die dinge van God neem en hulle aan die mense toon.